Goeiedag, graad 11. Vandag bespreek ek met julle 'n bietjie wisselkoerse. Nou, wisselkoerse is die koers waarteen verskillende lande se geldeenhede met mekaar verruil kan word. Dit dui ook vir ons die waarde van verskillende lande se geldeenhede in verhouding met mekaar aan. Goed, net so bietjie 'n definisietjie. 'n Wisselkoers is 'n geldeenheid se waarde uitgedruk in 'n ander land se geldeenheid. Goed. En dan net so 'n paar meer algemene wisselkoerse wat mens tot mens opkom as jy dink aan ander lande se geldeenhede. Die Britse pond, die euro en die VSA dollar. Nou ons sê VSA dollar en hulle wys so hierso US vir United States. Ekskuus. Daai VSA dollar, omrede daar ander lande is wat ook dollar het, byvoorbeeld Zimbabwe dollar, wat nie veel werd is nie, en Australiaanse dollar. Goed, maar die VSA dollar is ene wat baie algemeen mee handel gedryf word oor die wêreld. Goed, en dan ons kode vir die Suid-Afrikaanse rand is ZAR. Goed. Goed, dit is nie die enigste geldeenhede waarmee jy te doen gaan kry nie, maar hulle kan vir jou, hulle sal vir jou 10 teen 1 die wisselkoers by die sommetjie gee, of hulle gee hom in 'n tabelformaat, waar hulle verskillende geldeenhede in terme van een geldeenheid in uitdruk. Ok, hierso het ek nou vir ons 'n voorbeeldjie van 'n wisselkoers gegee, ok. Nou, meeste van die tyd is 'n wisselkoers word altyd uitgedruk as 1 tot 'n sekere hoeveelheid van 'n ander geldeenheid. So, een van die geldeenhede is altyd 1, ok? Die, baie keer sal hulle dalk nou, hulle doen dit nie gewoonlik nie, maar ek het al gesien dat hulle sê, nou maar sê, R15 is 1 dollar, ok? Nou, ek het dit nou maar net so gestel. Wanneer jy kom by omskakelings van wisselkoerse, dan het ek ondervind dat baie keer, jy moet nou iets doen met hierdie, hulle geef jou sê nou maar, 'n spesifieke prys in dollar, en jy moet dit na rand toe vat, of in rand, en dan moet jy terugverwerk na dollar toe, met die gebruik van hierdie blou blokkie. Maar, nou wat die kinders met die mekaar raak, is, moet hulle nou maal met die 15, of deel met die 15? Nou, as jy iemand is wat nie sukkel met dit nie, asseblief, doen jou eie manier, dan is dit 100%. Maar die mense wat dalk die mekaar ook met maal en deel, het ek 'n paar wenke. Ok, jy gaan nou so baie verskille nie, so baie tekentjies langs die kant, maar hier gaat hy nou. Ok, hier is my eerste wenk. Ok, maak is ook hoe hulle het vir jou gee nie. Partykeer gee hulle het vir jou tabel, ek sal hierna ook net vir julle wys hoe lyk dit as hulle vir jou klomp verskillende lande se wisselkoerse gee in 'n tabelvorm. Ok, en maar baie keer dan gee hulle net so by die vraagie vir jou so 'n wisselkoersie of 2 wisselkoersies so by mekaar. Maar dan moet jy seker maak, jy moet altyd probeer, al het hulle geskryf R15 is gelyk aan 1 US dollar, dan moet jy regtig gaan probeer om hierdie toe te pas wat ek nou vir jou sê, hierdie wenk wat ek sê om jou te kan help met die maal en die deel, moet jy dit geskryf hê soos wat hy hierso staan by die blou. 1 US dollar is R15. So, dit is nie noodwendig nie, as hulle vir jou die randwaarde gegee het, dan kan dit iets soos hierdie gelyk het, as ek nou vir jou so kan wys, ek het so net 'n ander voorbeeldjie onder gewys, met ander woorde, hierso is daai selfde wisselkoers geskryf, maar in terme van 1 rand. So hulle gee hom partykeer so, dan voel die mense, hel, maar hierdie is nou soeke klein desimale getalle, dan freak dit allemaal uit, dan weet hulle nie eintlik wat om te doen nie. Ok, goed, so hierdie is eintlik net die teenoorgestelde enetjie as wat hierdie is, maar dit verteenwoordig dieselfde wisselkoers. Maar nog steeds het ek die een eerste gaan skryf, en dan die ene wat aan die waarde is. Een van die geldeenhede gaan altyd 'n 1 wees. Goed, want dan het hierdie netjie bere vir later. Goed, so as hulle om byvoorbeeld so gauw sou gegee het, R15 is 1 US dollar, dan gaan skryf jy hom net vir jouself so oor. Ok, so dis die eerste dingetjie wat jy dan doen. Om dit om mooi bere. Dan, hier staan nou 'n bietjie meer geskryf hierso.
Okay, nou wat ek hier gedoen het, as jy nou hierso sou geskryf het, dit nou so oorgeskryf het, dan is my wenk vir jou. Die kinders wat by my klas kry het nou al geleer, as hulle omskakeling gedoen het van kilometer na meter enzovoorts, het ek altyd gesê van groot na klein, met ander woorde van links na rechts is maal en van rechts na links is deel. So hier is nie, dit is nie die eerste keer wat hulle hier die tekentjie sien nie, maar wanneer jy kyk na wisselkoerse, dan sal het wees van links na rechts gaan een maal wees en van rechts na links gaan een deel wees. Ok? Mits jy geskryf het, dit so gaan skryf dat die geld eenheid wat dit in termen van geskryf is, met ander woorde een wat een is, het ek eerst gaan skryf. Ok? So met ander woorde, as jy dan van dollar moet gaan, as jy vir jou vraag, die prijs is $100, hoeveel rand is dit? Ok? Met ander woorde, jy moet die dollarprijs gaan vat na rand toe. So as jy die dollar na rand toe moet omskakel, van die kant na dollar na rand, dan gaan jy maal, want jy gaan van links na rechts. Ok? Dan maal jy met hierdie groen waarde hierso, wat die ander waarde in die wisselkoers is. As hulle sou gesê het, jy moet na rand omskakel na dollar, dan moet jy nou van 'n randwaarde sê, nou maar hulle sê dit vir jou, dit is 500 rand, hoeveel dollar sal dit wees, volgens hierdie wisselkoers, dan moet jy nou die 500 rand verwerk na 'n prijs in dollar toe. So, jy gaan dan van links na rechts, so dit beteken deel. Ok, en dit moet jy doen met die eerste stappie, wat jy dan seker maak jy doen, jy kan nie hierdie toepas, as jy dit nie so omgedoen, as jy nie eerst dit een geskryf het nie. Ok, goed, so ek sê weer, as jy goed is met hierdie en die maal en die deel maak jy nie die mekaar nie, dan asseblief doen jy eie methode, ek het nou maar net hierdie gedoen, as 'n bietjie van ekstra hulp. Goed, ok, so kom ons kyk na vraagie. Ok, een handsak word in die VSA verkoop teen $100, hoeveel sal jy dan betaal in rand? So gestel, jy gaan Amerika toe en jy sien die price tag op die handsak is $100. Maar nou, baie keer dan probeer jy uitfigure hoeveel is het. So jy moet nou gaan om te weet hoeveel eintlik dit jou kos. Jy wat 'n Suid-Afrikaner is, wil jy het al verwerk na rand toe, dan gee dit vir jou idee hoeveel dit eintlik is. Met ander woorde dan, daar is nie verkeerde enetjie, dan sal jou sommetjie soos dit lyk. Jy moes nou gegaan het van die dollar waarde, so hulle gee vir jou die waarde in dollar en hulle vra vir jou rand. So jy moet verwerk van dollar na rand. Let op dat ek het hier so vir jou geskryf in die vorm van hoe dit hier was. Dit was dollar tot rand. So jy het nou gegaan van links na rechts, so dit beteken jy gaan maal met die 15 rand. So jy vat die 100 rand, jy gaan maal dit met die 15 rand per dollar en het geef jou, dit is een waarde van 1500 rand. Goed, so as jy dan nou kyk na die volgende eniekie, as ek hier eniekie kon bere, hierdie sommiekie, nou sê hulle vir jou, een handsak wat jy in die VSA gekoop het, het jou 1500 rand gekost. Jy sal sien die waardes, dit is nou die waarde van die vorige antwoord, want ek leer jou net eindelijk nou weer terugwerk. Gestel hulle vraag dit andersom, en hulle het vir jou gesê, jy het so met jou ouders getravel, en jy het die handsak gekoop vir 1500 rand in die VSA, dit is wat het jou uitgewerk het. Hoeveel was die dollarprijs dan op die prijs etiket? Nou sê hulle, jy moet hierdie wisselkoers hierdie kant gebruik. Goed, so dan sê jou sommiekie bietjie anders is, want nou gee hulle vir jou die randwaarde, hulle gee vir jou hierdie en jy moet die dollar uitwerk. So van rechts na links gaan dan vir jou een deel sommiekie wees. Ok, en dan gaan jou sommiekie soos dit lyk. Want, let op, ek het nie nou rand eerste gaan skryf nie. Ek het nie nie vir my gaan skryf rand na dollar toe nie. Ek het nog steeds het geskryf in die vorm van die wisselkoers wat die was. Ek moet nou gaan van rand na dollar toe, so van rechts na links, is vir my deel sommiekie. Met ander woorde, ek moet die sommiekie se waarde van 1500 rand gaan deel met die 15 rand van die wisselkoers.
En dan krijg ik, dit is $100. Okay? Okay, goed. Nou gaan ek 'n sommetjie vir jou wys hoe die wisselkoers anders kan lyk. Die wisselkoers kan ook so lyk. En dit kan tot gevolg hê dat mens nou die mekaar op, want dan is dit die groot desimale getal. Maar wat dit beteken is, dat as die Amerikaners $1 wou gekoop, of R1 koop, dan betaal hulle maar 6 cent. En dan, hierdie is gewoonlik baie desimale getalletjies, en ek het, hoe ek hom nou afgerond het, het al klaar een verskil gemaakt. Ek gaan vir julle wys en vir my antwoorde, hoe dit nie precies op die vorige antwoorde uitkom nie, as gevolg van die afronding wat hier plaasgevind het. So dis ook om daar so 5 of 6 desimale gewoonlik is, vir akkuraatheid. Ok, goed. So ek bring nou dieselfde sommetjie weer op. Handsak word in VSA verkoop, teen $100. Hoeveel rand sal jy dan betaal vir dit? Met ander woorde, nou kyk ons na ISO. So lyk, wat hulle gee vir my, die koers in rand tot dollar. Met ander woorde, my enetjie wat 1 is, is eerste. En met ander woorde, ek gaan nou van, ek kry my inligting in dollar, so ek moet van dollar na rand toe gaan. En so daar ek van rechts na links gaan, is dit 'n deel sommetjie. Goed, dan het ek hier so R100 gedeel deur daai waarde van die wisselkoers. En dan gee dit vir my R1499.93. Nou, ek vat dit R93 toe, om rede, as dit so was in die toets, sal die R93 100% wees. Ek het nou net hier vir jou gewys, technisch bring het my terug by die R1500. Van my eerste antwoord van die blou sommetjies, is basis dieselfde. Die enigste verskil is, as gevolg van hierdie decimale afronding wat hier gebeur, want het was eindelijk 0,066667. Goed, en kom ons kyk dan nou na die volgende sommetjie. Ok, so nou gaan ons weer terug na die ander vraagje toe, die ander deelkie van die vraag. Dan sê hulle handsak wat in VSA al gekoop is, was R1500 vir jou, hoeveel was dit in US dollars op die etiket. So nou weer eens kan jy sien dat die geld eenheid hierso is ook rand tot dollar, so ek moet nou gaan van my randwaarde na my dollarwaarde, en dit het tot die gevolg dat ek gaan maal met die eenheid in die wisselkoers. Goed, en dan gee dit vir my 100,005, en wat nou afrond tot precies 100. So hy het bykie preciezer uitgewerk as die vorige sommetjie, maar dit bring ons terug by die $100 en die $1500, soos wat in die vorige keer gedoen is. Goed, nou net so ter afsluiting, hier is nou een van die tabelle wat hulle baie keer vir mens gee. Net om nou vir julle te verduidelik, die eerste kolom is geskryf in terme van rand. Met ander woorde, sien julle hier so is 1 ZAR. Met ander woorde, hier so, om daai geld, daai so te geskryf het, sal jy dan byvoorbeeld hê, om die Amerikaanse dollar enetjie, kom ons maak hom eintlik so maar blou, goed, om hom nou uit die tabel uit reg te lees, het hulle technisch nou gesê 1 ZAR, met ander woord 1 rand, is $0,119654. Goed, soos wat ek daai vorige geld eenheid vir jou gegee het, hierdie een lyk nou net soos eintlik die groen enetjie wat ek geskryf het in die vorige voorbeeld. Goed, so jy kan nog steeds daai prinsiep, as daai vir jou werk, om te weet wanneer jy moet deel en wanneer jy moet maal, kan jy nog steeds uit die tabel uit dit so gaan lees. Met ander woorde, jy kan of het vir jou, sê nou maar as jy nou moet werk met dollar en rand, dan kan jy dit vir jou so gaan skryf. Ok, $1 is so, och, R1 is soveel dollar. Goed. En, maar, as jy kan sin maak van dit en het in die tabel dan nou so vir jou kan gaan aanwys, met ander woorde, as jy van rand na enige een van hierdie geld eenhede toe moet gaan, nie net nou Chinese yuan nie, maar dan gaan jy maal, ok? Want ek gaan van die een na die ander geld eenheid toe, soos ek van links na rechts sou gemaal het. Goed? Wanneer ek dan nou van enige van hierdie geld eenhede moet verwerk na 'n rand toe,
dan sal ek dan nou gaan deel met die waarde. Goed, met ander woorde, as hulle vir my die waarde van 'n handsak in euro gee, dan gaan ek deel met hierdie waarde om by die waarde van dit in rand te kom. Ok, as hulle vir my gesê het, die handsak is 200 rand, hoeveel gaan dit in Chinese yuan wees, of wat ook al, dan het ek hierdie waarde, dat ek die 200 rand gaan maal, want ek gaan van rand na die yuan toe, dan gaan ek maal. Goed, so het maak nie saak nie, as jy dit so in die tabel vir jou wil uitken, hierdie geld ene wat hulle hier het, met ander woorde hierdie beteken, dat as jy net 1 rand het, kan jy 11 Amerikaanse cent, eintlik of 12 cent, kry in Amerika, as jy 1 rand het. Ok, so jy kan nie eers 1 dollar koop nie. Goed, maar as jy 1 dollar het, ok, dan gee dit vir jou in Suid-Afrika 8.35 of 36 dan nou, as jy het nou afrond, se rand. Ok, so 1 dollar is soveel werd, en 1 rand is soveel dollar werd. Goed, so eintlik is hierdie tweede tabel geskryf in terme van elke een van hierdie geldeenhede. Hoeveel rand is elkeen van die geldeenhede werd? Goed, met ander woorde, dit sal dan omgedraai wees teenoor wat ek hier vir jou gewys het. Maar as jy die een tabelletjie gebruik, okay, as hulle vir die tabelletjie gee en hulle gee vir jou al twee kante toe, nee, hoef jy nie een sommetjie met daai en daai te doen nie. As jy, gestel nou, hulle gee vir jou die waarde in rand en jy moet dit nou dollar toevat, dan gaan jy nou moes byvoorbeeld die 200 rand, as jy 200 rand so gevat het, iets kost 200 rand, hoeveel dollar is dit? Dan sal jy die 200 rand vat en jy gaan maal dit, omdat jy van rand na dollar toe gaan hier na toe, dan maal jy met die waarde en dan gaan vir jou sê hoeveel dollar gaan dit kos. Goed, as jy die 200 dollar, nee, omdat die ISO is het andersom, hy is geskryf in terme van 1 dollar, hy sal hierdie kant wees soos volg, hy sal hier so geskryf wees, 1 dollar is soveel rand. Ok, dis wat die tweede kolommetjie eintlik vir jou sê. Goed, met ander woorde, dis net omgekeer, om te gaan van rand na dollar, moet jy dan nou met ander woorde met die waarde deel. So ek moet dan nou die 200 rand gaan deel met hierdie waarde. Nou as ek 200 rand gaan deel met hierdie waarde, of 200 rand gaan maal met hierdie waarde, gaan altyd daar sommer precies die selfde som uitwerk. Ok, om rede, hierdie twee wisselkoerse is net een omgekeerde van mekaar. Hier soos het geskryf in termen van rand, en hier soos het geskryf in termen van al die ander geldeenhede. Ok, goed, maar die verhouding tussen rand en dollar, en rand en dollar is hier die selfde. Het is net in termen van die ene en in termen van die ander geskryf. Goed, so ek wil net vir jou bykie verduidelik het wat eindelijk hier aangaan, maar as jy net met die eerste of die tweede kolom gewerk het, dan verkies om te werk, dan is dit ook reg. Goed, hierdie is die tabel wat jy in jou oefening gaan moet gebruik. So as jy bykie vasthak met dit, as dit nie vir jou sin maak nie, dis net 'n manier hoe hulle het vir jou deurgee. Hulle kan net by die vraag vir jou hierdie gegee het, sonder die tabel, dan sal dit nie vir jou probleem wees nie, maar jy moet van die tabel af kan lees en kan identificeer, hierso is 1 rand, so rand is die ene wat alleen moet staan eerste, en hierdie getalletjie gaan elke keer in die verhouding dan tweede wees. Goed, en hierso is elkeen van die getalletjies, en hier is nie 1 rand hier nie, nee? So, dit gaan wees, 1 dollar is soveel rand, 1 Australiaanse dollar is soveel rand, 1 Britse pond is soveel rand, 1 Canadese dollar is soveel rand. Ok, goed. Sterkte met julle oefening, dit is oefening 12.1 op bladsy 195. Vra my maar as julle 'n bietjie vashak, en dan help ek julle soos julle die huiswerk voltooi.